Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. Just jealous of the angels around the throne tonight. Namens die familie vir elkeen van die wat vanmôre hier is, baie welkom sê, en ek praat vanoggend namens die familie as ek sê dankie dat jy is vanoggend. Om afskeid te neem van iemand is nooit maklik nie. En ek kyk vanoggend weer na Tannie Poppie se foto en ek dink by myself om totsiens te sê, seker die moeilikste ding wat 'n mens in die lewe kan doen. En op 'n dag soos vandag, ek vertel altyd, my ouma het altyd gesê oud word is nie vir sissies nie, en ek sal dit altyd my lewe lank onthou. En ek het eendag gevra, maar ouma, hoekom is oud word nie vir sissies nie? En ek het gedog sy gaan sê want Rian, jou liggaam begin seer word en alles. Toe sê sy nee, oud word is nie vir sissies nie, want hoe ouer jy word, hoe meer deurskynend word jy vir die mense in die wêreld. En ek het baie daaroor gedink, as 'n mens ouer word, op 'n stadium in jou lewe is jy besig, jou kinders is op skool, jy werk hard, en dan op 'n dag, dan begin jy deurskynend word vir die wêreld. Mense sien jou nie meer raak nie.
Maar u wat vanoggend hier is om van Tannie Poppy afskeid te neem, om totsiens te sê, beteken verskriklik baie, want dit beteken sy was nie deurskynend nie. Sy het 'n plek gehad, en sy het 'n doel gehad, en sy het 'n invloed gehad. Vir julle as familie my innige meegevoel vanoggend, en mag die Here deur sy woord vir julle vertroosting bring. Mag die Here se woord vanmôre 'n mooi lewe, 'n vol lewe afsluit, maar ook krag gee om aan te gaan. Kom ons raak vir 'n oomblik stil. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Amen. Broers en susters, die Here groet u vanmôre en hy sê vir u, genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin met ons eerste lied vanoggend, die oorwinningslied. Kom ons sing daarvan vers 1 en vers 2. En die oorwinningslied herinner ons altyd, en dit is die teksgedeelte wat ons ook gaan lees, dat ons is pelgrims op hierdie lewe, maar ons is op pad iewers heen. Ons is oorwinnaars in Christus, en hy het vir ons die dood oorwin. Kom ons staan, dan sing ons die oorwinningslied, vers 1 en vers 2. Ons teksgedeelte vanmôre, Psalm 121. Kom ons sit net so rond bid ons saam. Ons driemaal heilige God en Hemelvader, Here, ons dankie dat ons vanmôre in U teenwoordigheid kan stil word. Ja, Here, dat ons kan weet ons troos en ons hoop kom van U af. En daarom as ons vanmôre stil word, Here, om afskeid te neem, om totsiens te sê, dan doen ons dit, Here, in U teenwoordigheid. Dan die Poppy se plek is verseker leeg en Here, ons treur vanmôre. Ons harte is seer, ons harte is baie seer en haar plek is leeg. Here, en ons harte is bedroef vanoggend. Maar Here, ons kom nie na U toe soos mense wat nie hoop het nie, want U is ons hoop. En daarom dank ons U dat ons vanmôre kan stil word in U teenwoordigheid. Here, ek wil kom bid eerste vanmôre vir die familie. Ek wil kom vra, Here, dat U met hulle sal wees. Here, die pad wat hulle die laaste tyd gestap het, Here, was 'n moeilike pad, 'n swaar pad. Dankie dat U hulle gedra het. Dankie dat U vir Tannie Poppy gedra het, Here. Haar krag gegee het. Dat U haar lewensasem was, al het sy gesukkel om asem te kry. Dat U haar hartklop was, Here.
dat U die een was wat haar vasgehou het. Dankie vir elke oomblik wat ons saam met haar kon spandeer het, vir haar lewe van 90 jaar, Here, wat lewens verander het, 'n vol lewe. En nou wil ek kom bid en vra dat U woord vir ons troos sal bring, dat U woord vir ons hoop sal bring en dat U woord vir ons krag sal bring. Mag U woord, Heilige Gees, in ons harte oopgebreek word, in Jesus se naam. Amen. Psalm 121, 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, want hy beskerm jou. Hy is by jou, hy slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevaar. Bedag sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Ons skriflesing vanmôre sover. Broers en susters, ek onthou dit baie goed. Ek was 'n hele paar jaar terug een keer by 'n begrafnis gewees. En die seun het op sy ma 'n huldeblyk gedoen. En ek sal nooit vergeet hoe hy daardie dag sy huldeblyk begin het nie. Hy het 'n Engelse aanhaling gehad en hy het gesê, "The most painful thing in life is not a broken arm or a broken nose. The most painful thing in life is seeing somebody you made memories with slowly becoming a memory themselves." Die seerste ding in die lewe is om iemand waarmee jy 'n lewenspad saamgestap het, iemand waarmee jy herinneringe gemaak het, iemand wat jy onthou tye saam het. As jy stadig maar seker sien hoe so 'n persoon besig is om self agteruit te gaan en eintlik net 'n herinnering te word. En dit is die pad wat jy as familie en vriende die laaste paar weke saam met Tannie Poppie gestap het. En ek dink dit is een van die moeilikste paaie om te stap, want dan word 'n mens gekonfronteer met 'n klomp vrae in jou binneste. Die hoekom vrae kom in jou hart op om te vra, Here, hoekom nou? Hoekom moet sy swaar kry? Is dit nodig? 'n Mens vra hoekom vra van, Here, hoekom ons? En wanneer 'n mens so 'n tyd het, begin 'n ou 'n klomp dinge oor wonder in die lewe. Jy begin wonder oor jou eie lewe, en jy begin wonder oor die sin van die lewe, en dan begin 'n mens baie keer die vraag vra, maar wat is die sin van dood? En iemand het eendag gesê, die enigste plek waar lewe en dood sin maak, is by die voet van die kruis. Dis alwaar ons kan sin maak van iemand se lewe en iemand se afsterwe. En daarom dink ek vanmôre, as ons Psalm 121 kyk en ons lees dit, dan spreek dit vir my van Tannie Poppie se lewe, hoe sy hierdie lewenspad gestap het. Nou, ek het 'n storie wat ek graag vertel, en baie mense wonder dikwels oor die dood. En ons het almal 'n inherente vrees oor die dood, en ek weet nie, maar die Bybel praat 352 keer oor die dood. Hy praat verskriklik baie oor die dood. Juis om gelowiges 'n rustigheid te gee. En mense sal nog steeds vra, maar wat beteken dit om te sterf? Wat is dit om dood te gaan? Nou, toe ek 'n kind was, hier in die laerskool, begin hoërskool, het ons in 'n dorpie gebly, 'n klein Vrystaatse dorpie genaamd Botawil. En ek het 'n ouer boetie gehad, sy naam was Jannie. En ons het 'n reël gehad, en daai dae het alles nog mooi gewerk in die dorpe. Die straatligte het gewerk, en die strate het nie gate ingehaat nie. Dit was 'n great tyd om 'n kind te wees. Nou, ons het 'n reël in ons huis gehad. Kinders het nie horlosies gedra nie. In ons straat het 'n klomp kinders gehad, en ons in ons pelle het gejol elke aand. Vakansies, skooltye het ons verskriklik gespeel. En my ma se reël was, ons kan speel. As ons huiswerk klaar is, kan ons saam met ons maat speel. As die straatligte in die aand aankom, dan weet ons moes huis toe kom. Dit was ons reël gewees. En so het ons altyd gespeel. En ek het nie 'n kwaai ma nie, ek het so 'n liefdevolle, vriendelike ma, en soos twee seuns is, baie keer het ons gespeel, en die straatligte het aangekom, ons het gemaak asof dit nie sien nie, en dan sou my ma so uitstap in die straat in, en vir ons sê, Jannie, Rian, is tyd om huis toe te kom, die straatligte brand. Verlede week Dinsdag,
10 Junie het die Here uitgestap en gesê, Poppy, is tyd om huis toe te kom. Die straatligte in die hemel brand. Is tyd om huis toe te kom. Dit was wonderlik saam met jou familie, saam met jou vriende hier op aarde. Maar Poppy, dis tyd. Die straatligte brand in die hemel. Is tyd vir jou om huis toe te kom. En dit is waaroor Psalm 121 gaan. Die gedeelte wat ons gelees het vanmôre is presies hierdie gedeelte waar die Here vir ons sê, daar kom 'n dag vir ons almal wanneer ons straatligte sal brand en die Here ons kom roep. Want hoor hoe begin hierdie psalmdigter, hy begin en hy sê, hierdie is 'n pelgrimslied. Nou ons moet verstaan wat 'n pelgrimslied is. Pelgrims was reisigers gewees. Een keer in 'n jaar in die Ou Testament se tyd moes jy Jerusalem toe reis. Maak nie saak waar jy was nie, as jy 'n Jood was, moes jy ten minste een keer 'n jaar Jerusalem toe reis. Hulle het dit 'n pelgrimstog genoem. Ons kry vandag baie pelgrimstogte. Baie noem dit kommunes wat hulle gaan stap. Maar dit is 'n pelgrimstog. Jy gaan van jou huis af en dan stap jy op hierdie pelgrimstog, 'n tog van ontdekking en 'n tog van onthou, tot by die tempel in Jerusalem en dan offer jy aan die Here. Nou hierdie pelgrimstog het 'n geweldige belangrike simboliese rol gehad. Op hierdie pelgrimstog het jy verskillende momente van die lewe gevier deur verskillende rituele, deur verskillende gebruike. So byvoorbeeld, as jy by die huis sou wegtrek, het jy 'n simbool gehad, 'n viering gehad wat jy die begin van die lewe sou vier. Juis om te onthou, maar ek is nie hier per ongeluk nie. Ek is hier met 'n doel. My lewe is deur die Here gewil. En dit is hoe 'n pelgrim begin het. En dan het hulle nou getrek deur die berge net voor Jerusalem en daar het hulle nou weer 'n ander ritueel gehad om te sê die lewe is vol ups and downs. Daar's goeie tye en daar's slegte tye. En dan het jy nou natuurlik deur die berge gekom en dan lê Jerusalem en die tempel binne in Jerusalem lê voor jou. Nou waarvoor dit belangrik was, is dit moes 'n reisiger herinner. Ons in hierdie lewe, ek, Tannie Poppy, is niks anders as pelgrims hier op aarde nie. Want jy sien, 'n pelgrim is iemand wat op reis is. Die pelgrimstog self is nie die eindbestemming nie. 'n Pelgrim is op pad iewers heen. Dis wat 'n pelgrimslied beteken. En dan terwyl jy gereis het, het jy pelgrimsliedere gesing om te onthou, ek is nie alleen nie, die Here is by my. Van die begin van my lewe af, vandat ek die huis verlaat, van die oomblik dat ek gebore word en oes in die hospitaal, is die Here by my. Hy is by my, sing hierdie pelgrimsliedere wanneer ek deur die hoogtepunte en die laagtepunte van die lewe gaan. Die Here is by my totdat ek my eindbestemming bereik. In die rukkie wat ek vir Tannie Poppy geken het, was dit vir my redelik duidelik in haar lewe dat sy geweet het sy is 'n pelgrim. Dat hierdie lewe is nie haar eindbestemming nie. Sy is op pad iewers heen. En Jesus beskryf hierdie op pad iewers heen. Jesus beskryf hierdie waarheen ons op pad is en waar Tannie Poppy is, beskryf hy baie mooi in Johannes 14 as Jesus met sy disippels praat. Hy sê, ek gaan om vir julle 'n plek gereed te maak in die huis van my Vader, want daar is baie woonplek en daar sal 'n dag kom wat ek julle kom roep sodat julle weer by my kan wees. En dis wat verlede week gebeur het op 10 Junie. Daardie dag toe Jesus uitgestap het, het hy gesê, Poppy, tyd het aangebreek. Jy het 'n wonderlike pelgrimstog hier op aarde gehad, diep spore in mense se lewens getrap. Baie herinneringe vir mense agtergelaat. Maar dis nou tyd om huis toe te kom. Jy moet nou saam met my kom wees. En hoor hoe gaan hierdie psalmdigter aan. Hy begin en hy sê hierdie is 'n pelgrimslied om vir ons te sê ons is pelgrims. Hierdie wêreld is nie ons eindbestemming nie. Ons is op pad iewers heen, maar ook om ons te herinner, ons is nie alleen op hierdie pad nie. Hy sê, ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? Broers en susters, het jy al ooit so gevoel?
Het jy al ooit gevoel dat jy so moedeloos is dat jy ten hemele wil roep en sê, Here, waar is U? Wat jy opkyk en sê, hoe gaan ek deur hierdie dag kom? Hoe gaan ek deur hierdie hoofstuk in my lewe kom? Waar jy opkyk en sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek kyk op na die berge en ek wonder, waar sal my hulp vandaan kom? Nou, ons praat van hierdie gedeelte, hierdie vers, as die greep van genade, in Engels, the grip of grace. Want dit lyk amper asof die psalmdigter moedeloos raak hier en wil sê, Here, ek wil opgee, ek weet nie waar my hulp vandaan kom nie, maar nou, as jy Jerusalem ken, en jy kyk so 'n bietjie na ligfoto's van Jerusalem, dan sien jy dat Jerusalem lê so half in 'n vallei, in 'n kom, en rondom hom is daar berge. En dan sien jy dat Jerusalem lyk eintlik soos 'n handpalm. Hier in die handpalm lê Jerusalem. En die berge lyk soos vingers wat hom so vashou. En hier aan die weste suidekant is daar 'n groot kloof. Dit lyk amper soos hierdie oop deel van die palm. Dit lyk letterlik asof Jerusalem so in die palm van 'n hand lê as jy so kyk. En die gedagte wat die psalmdigter wil sê is, ek is nie moedeloos nie. Hy sê, ek staan in hierdie palm, in die tempel, in die huis van die Here. En ek kyk en ek sê vir myself, waar sal my hulp vandaan kom? En dan onthou hy is in die palm van die hand van die Here. En dan sê hy, my hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. My hulp kom van die Here, wat my vashou. Wat in Jesaja 49 sê, ek het jou naam op my handpalm getatoeëer. Niks sal jou naam uitvee nie. Poppie, ek hou jou vas. Vir 90 jaar stap ek saam met jou hierdie pad. Weet jy, een van die mooiste dinge vir my in die lewe is wanneer jy die woord en die beloftes van God sien waar word. Wanneer jy voor jou oë God wat 'n belofte maak sien waar word en jy anders geen keuse het as om net te sê, wow. 90 jaar terug het die Here met Tannie Poppie 'n pad begin stap. Het hy gesê, Poppie, met jou geboorte, grafeer ek jou naam in my handpalm in. 90 jaar terug met haar geboorte. Daardie dag het hy vir haar 2 name gekies. Gertruida, Sofia, dis haar doopname. En daardie dag het hy gesê, soos hierdie pelgrimstog begin, Poppie, ek het 'n plan met jou. En in jou name gaan ek my belofte vir jou al inskryf. En 90 jaar later sien ons hoe hierdie belofte van God waar geword het, want Gertruida beteken krag, sterkte. Dis wat hierdie woord beteken. Iemand se naam wat Gertruida is beteken iemand wat innerlike krag het. En dis hoe Tannie Poppie geleef het. Die tye was nie altyd maklik nie, maar daar was 'n innerlike krag in haar, wat haar kon laat aangaan en aangaan. Sofia, haar tweede naam, beteken wysheid. Dis die Griekse woord vir wysheid. 90 jaar terug, kies die Here vir haar hierdie lewe, hierdie name, as 'n babietjie, wat nog geen idee het hoe die toekoms lyk nie. En vandag, 90 jaar later, neem ons afskeid van 'n sterk en 'n wyse vrou. En is dan wanneer jy sien, my hulp kom van die Here af. Want my naam staan in sy handpalm. That's the grip of grace. Dis die greep van genade. Wanneer die Here jou vashou, sê ek trek saam met jou op hierdie pelgrimstog. En dan gaan hy aan, hy sê, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Ons het 'n Afrikaner manier. En jy sal dit weet, ons as Afrikaners het 'n manier hoe ons mekaar groet, as ons mekaar sien, en ek vang my nou ook toe ek eers familie hier buite kry, ons stap ons gewoonlik na mekaar toe, en ons gee mekaar die hand, en ons sê, hoe gaan dit met jou? En so half default, so half outomaties antwoord ons altyd, dit gaan goed met my. Want ek as broers en susters, dit gaan nie altyd goed nie.
As ons met mense moet eerlik wees, dan moet ons vir mekaar sê, dit gaan nie altyd goed nie. Daar kom tye in jou lewe dat jy so bang is, dat jou mond so droog is, dat jy nie woorde kan uitkry nie. Dit gaan partykeer so sleg in jou lewe, en baie keer as 'n geliefde afsterf, dat jy so uitgehuil is, dat jy nie meer trane het nie. En dan kom die Here en hy sê, moenie bang wees nie, want ek sal nie toelaat dat jy struikel nie. Jou naam staan in my handpalm, maar in daai donker tye, daai moeilike tye van die lewe, sal ek nie toelaat dat jy struikel nie, want ek is by jou. Jou naam is in my handpalm. En so vir 90 jaar het die Here met hierdie pelgrim, wat ons ken as Tannie Poppie, en waarvoor ons vandag totsiens sê, het hy met haar gestap. Hoogtepunte en laagtepunte. Die kruin van die berg tot die diep donker vallei. Ek sal nie toelaat dat jy struikel nie. Tot op die laaste oomblik sal ek jou vashou en sal jy jou geloof behou. Ek het 3 dogtertjies. Die jongste enetjie is nou in graad 5. Nou almal sê ons altyd vir jou, moenie bang wees nie. En ons weet in die Bybel staan daar 365 keer moenie bang wees nie. Maar weet jy wat ek in my lewe agtergekom het? As iemand vir jou sê moenie bang wees vir die donker nie, en jy's bang vir die donker, beteken dit absoluut niks as iemand vir jou sê moenie bang wees vir die donker nie. Ons sal baie keer in die TV-kamer sit, en dan sal ek vir een van my dogtertjies sê, ag weet jy wat, pappa het sy selfoon in die studeerkamer vergeet, sal jy hom gou vir pappa gaan haal, en sal sy vir my sê, nee pappa, ek is bang vir die donker, ek wil nie gaan nie. En dan sê ek vir hom, moenie bang wees vir die donker nie, dit beteken vir haar niks. Maar dan sê ek vir, okay, weet jy wat Thys, ek gaan hier by die deur staan, en dan gaan ek vir jou kyk, en ek gaan vir jou kyk tot jy terugkom, sodat jy nie bang hoef te wees nie, en dan is hy okay, want pappa kyk vir my, pappa is by my, en dis wat die Here sê, moenie bang wees nie, vir die pad wat vir jou voor lê, ook nou met die afsterwe van Tannie Poppie. Poppie, moenie bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal nie toelaat dat jy struikel nie. Bedags sal die son jou nie steek nie, en snags sal die maan jou nie kwaad aandoen nie. Hy praat hier van die diepe geloof, die innige hartsgeloof wat God vashou in ons harte. En dis die tweede ding. Ek sal nie toelaat dat jy struikel nie. En dan laastens, hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. Ek het in my kort bediening 4 dinge van die dood geleer. Die dood is onafwendbaar. Almal van ons staan op 'n dag voor daardie dag. Die dood is onafwendbaar. 2, die dood is onvoorspelbaar. Niemand van ons sit hier en weet wanneer ons dag, ons datum, ons uur, ons minuut, ons sekonde is nie. En daarom is dit onafwendbaar. Dis onvoorspelbaar. Die dood maak nie onderskeid nie, man of vrou, oud of jonk, ryk of arm, almal van ons stap hierdie pad. Die 4de ding van die dood is net 'n adresverandering. Tannie Poppie het haar hele lewe lank hier op aarde gebly, en dit was haar adres. Maar nou het sy 'n nuwe adres, en dit is wat dit beteken, hy sal jou beskerm waar jy gaan, nou en vir altyd. 'n week gelede het die Here gesê, Poppie, dis tyd. Kom ons gaan na ons nuwe adres toe. En nou sit sy, soos Psalm 23 sê, by die feesmaaltafel met Jesus Christus, haar geloofshelde, haar geliefdes wat vooruit gegaan het, by haar in haar ewige woning. Ek sluit af. Ons is pelgrims in hierdie lewe. Maar hierdie lewe is nie ons eindbestemming nie. Ons is op pad iewers heen, en dit is die ewige lewe. En as ons vanmôre hier is, dan sê ons nie vir Tannie Poppie Kubai nie. Ons sê totsiens. Want totsiens beteken tot ons mekaar weer sien. En daarom as ons
afskeid neem vanoggend, sê ons totsiens my geliefde Poppie. Totsiens. Tot ons mekaar weer sien. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here God, ons dankie dat ons vanmôre kan afskeid neem. Totsiens kan sê aan iemand waarvoor ons lief was en lief is. Want liefde gaan nie in die graf in, Here. Liefde leef voort. En omdat ons vir Tannie Poppie lief is haar plek leeg en is ons harte seer. Maar Here, ons het vertroosting vandag, want ons weet sy is veilig tuis. Sy is veilig by U. Ons weet, sy het nie meer asemnood nie. Sy het nie meer pyn nie, sy het nie meer kommer nie. En Here, dit gee vir ons hoop. Dankie dat sy hierdie pelgrimstog voluit kon leef, Here. 'n Vol lewe kon hê, maar ook 'n lewe wat die moeite werd is om te onthou. En daarom wil ons vra, Here, dat ons as pelgrims ook hierdie tog sal aanpak met U aan ons sy. Here, dat ons hierdie lewe sal leef, sodat wanneer ons dag, ons uur, ons minuut, ons sekond aanbreek, wanneer U ons kom roep, dat ons gereed sal wees. En Here, dat U ons sal verwelkom in U woning. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, ek wil graag nou namens die familie net 'n paar bedankings met U deel. Eerste, ons sê baie dankie aan ER24. Ons sê dankie aan dokters en personeel van Medikliniek. Besonder dankie aan Afpop. Dankie aan oom Jannie hulle vir die klank en die uitsending. Vir Tannie Helena Kriel op die orgel. Vir die kerkpersoneel in die kerkkantoor. Ons sê dankie vir Kapet vir die verversings. En ook dankie aan die familie en vriende vir al die oproepe, boodskappe en gebede in hierdie moeilike tyd. Dankie ook aan almal wat ons bystaan. En indien daar iemand is wat ons vergeet het, sê ons dankie vir elkeen se betrokkenheid. In liefdevolle herinnering aan Gertruida Sofia, ook bekend as Poppie van der Westhuizen. Gebore die 24ste April 1935, oorlede die 10de Junie 2025. Dit was die Here se wil om die gees van ons ontslape Gertruida Sofia, Poppie van der Westhuizen, te laat terugkeer na hom wat dit gegee het. Ons sou haar nog so graag 'n bietjie langer wou hê, bietjie meer wou doen, nog iets wou sê, meer wou gee, bietjie meer waardeer, die tyd in sy snelle loop wou keer, maar die Here het geroep, dit is sy wil. Swyg, Gertruida Sofia van der Westhuizen, my siel wees maar net stil, die uurglas is leeg, die tyd is heen, dankie Heer vir die tydjie wat U haar aan ons geleen het. Broers en susters, ek wil nou die orde so reël. Ek gaan nou vir ons die name van die draers lees. En ek wil vra as ek die name van die draers gelees het, dat U asseblief vir my sal staan. En dan as ons klaar dit gelees het, wil ek vra dat almal sal opstaan en dan sluit ons af met lied 177. Ek sien 'n nuwe hemel kom. En ons sing al die versies daarvan. En daarna kan U net so bly staan, dan wil ek graag die seën uitspreek en dan vra dat die draer sal vorentoe kom en dan sal die reëlings van daar af verder getref word. So ek gaan nou die name lees van die draers en dan as ons ook klaar is, kom ons uit en ons kom hier voor by die kerk by mekaar vir 'n laaste afskeid. Die draers is Willie Fourie, skoon kleinseun, Christa van Wyk, dogter, Sonika Fourie, kleindogter, Kloete van Wyk, kleinseun, Lottie van Wyk, skoonseun, Wikus van Wyk, kleinseun.
Die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en met u bly. Amen. Ek wil nou vra dat die draers vir my asseblief sal vorentoe kom. Kan ek vra dat u dalk my so 'n bietjie hier nader staan hierdie kant toe, dankie. Gertruida Sofia van der Westhuizen is deur die dood van ons weggeneem. Die Here Jesus het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan die gelowige uitroep. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat nie hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies. Dit bring hartseer en pyn. Tog gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart. Hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Die dood roep ons om almal die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en opgewek is uit die dood. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Ons Here God, ons kom vra nou Here, wees ons genade. Here, as ons opkyk vanoggend na die berge, dan weet ons waar ons hulp vandaan kom. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Bring vertroosting, Here. Heilige Gees, bring bemoediging. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar's 'n kans vir die familie, dan die vriende om daar te bid.
Die Familie en vrienden, dat wij dan nog straks mee